As jy in Januarie 'n belofte aan jouself gemaak het om elke dag te gaan draf of 'n bikini lyfie reg vir Desember te hê, wat ook al jy aan jouself beloof het, baie van ons beloof dat ons gaan begin draf. En daar is mense wat voor Januarie al begin draf het en daarbey gehou het en die roetine behou het. En hulle is tot Sondag toe, baie van hulle is by die Two Oceans Marathon in Suid-Afrika. Hallo en welkom by Kletskompas, ek is Irene Marie van der Walt en vandag gaan kyk ons na 'n onderhoud wat Adam Hartman gevoer het met 5 drawers aan die kus van die Swakop Striders wat hierdie naweek deelneem aan die Two Oceans. Maar vereers gesels ek en Anne-Marie de Tooy, die nuutste nuus in Môre se Republikein, en nou gaan kyk jy na die nuutste inskrywings in Republikein se kikkie kompetisie vir hierdie maand. Met die golwe van ons Anne-Marie de Tooy saam met my in die Kletskompas ateljee. Anne-Marie, hoe gaan dit? Klein Saterdag. Klein Saterdag? As ek dit nie een keer 'n week op hierdie Kletskompas stoel sê nie, dan is ek nie happy met my lewe nie. So, dis Klein Saterdag. Ja, en ek hoor op hierdie Klein Saterdag lei ons nog aan droomsindroom ook in die kolligblad. Ek lei altyd aan droomsindroom. Ek lei altyd aan 'n droomsindroom wat by Windhoek Afrikaanse Privaat Skool en Hollard se Affie-fees gaan optree hierdie naweek. Ek is verskriklik opgewonde. Ek het so 'n bietjie op Blitsfokus ook al daaroor gepraat, maar ek is al 'n Kirsten Richards aanhanger van voordat Kirsten Richards droomsindroom was. Toe hy nog sy hartseer woltry en ek het seer, so jy het seer en of jy het seer, so iemand het seer gehad. Iemand het seer, iemand anders het seer. Het seer, hulle het mekaar se seer. Sympatieke seer. Ja, so ek is al 'n verskriklike groot Kirsten Richards aanhanger van daai tyd af. En hulle wat dan nou saam met John Rock Prophet en Stefan Ludik en Fran Prins die verhoog by die Affie-fees aanvat hierdie naweek. Ja. En dan in ander nuus, daar's jou kolligblad nou met die boekrak wat jy bietjie meer kan kyk wat gaan tussen die blaaie van 'n boek aan en dan natuurlik The Movie Guy se filmresensie. Maar ook in ander nuus, die land doen in 'n manier 'n resensie van sy regering wanneer die president die staatsrede lewer. Dis een manier om dit te sê, ja. ek dink dis 'n, as ek nou die Engels mag gebruik, dis amper 'n stocktaking, jy weet. Ek gaan sit baie keer met berigte van die vorige staatsrede, wat het ons voorheen gesê, wat het ons hierdie keer gesê, ek het nou nog nie daarby uitgekom nie. Maar daar is interessante punte wat die president daar gelig het, onder meer 15 grootskaalse beleggingsprojekte wat na verwagting 63,5 miljard, nie miljoenie, miljard, dit is 'n biljoen in Engels, miljard Namibiese dollars sal bydra tot die ekonomie en net meer as 24,000 werksgeleenthede na verwagting sal skep. So sê ook daar's reeds meer as 1900 vakante poste geskep deur hierdie projekte in sy vroeë fases. En dis natuurlik waarvoor ons hoop, né? Ek het 'n bietjie gaan kyk hierso, ek het die syfer van ons 2023 sensus het ons agtergekom daar is 320,442 werklose persone wat die werksmag kan betree in Namibië. So ons hoop maar vir 'n paar werkies, maar dan is my vraag nou, wat gaan daai 24,000 werksgeleenthede doen teenoor die 320,000 Namibiërs wat werkloos is? Ja, kyk, ek dink as jy die twee syfers vergelyk, ek meen, as jy aanvanklik sê hierdie 24,000 poste word geskep, dan dink jy, joh, dis baie. En dan gaan kyk jy na die werkloosheidssyfer en dan sê soos, dit is 'n druppel in die emmer van wat ons land nodig het. En natuurlik voel ek enige stappie vorentoe is 'n goeie stappie. Ek is wel baie erg en ek dink ons groot baas hierso sal met my saamstem, don't tell me, show me, wys eers vir my dit gaan gebeur. Want die ander ding is ook natuurlik, jy skep hierdie 24,000 poste, maar dis nie noodwendig die werklose of die huidige werklose mense wat in daai poste gaan intree nie. Want ek kan jou verseker van daai poste het sekere kwalifikasies nodig en van daai poste, soos dit is nie noodwendig vir die werkloses nie, want dan weer daai syfer verminder
En dan is dit eintlik maar net 'n druppel in die emmer. Ek meen, elke bietjie help, maar don't tell me, show me. Maar onthou weer, die mense wat reeds werk het, jy weet, soos as ek en jy nou byvoorbeeld, as hulle iewers, kom ons sê, skakelbeamptes nodig het, dan sal mense soos ek en jy waarskynlik in daardie poste intree. En dan skep dit weer 'n nuwe pos waar ons tans is. Ja, kyk. Of as ek kyk nou, jy werk aan 'n Marie dalk 3 of 4 poste. Maar dieselfde vir jou. Maar dit skep weer poste waar daardie persoon gaan. My hoop is dat dit nie in internasionale hande gaan beland nie. Dat dit nie gaan wees, ons het nie hierdie kwalifikasie in Namibië nie, so ons moet iemand invoer om tog asseblief die werkie te kom doen, jy weet. Ek verstaan daar is poste waarvoor daai kwalifikasies nodig het. En vir my die grootste klap in die gesig is wanneer mense half ingevoer word om poste te vul waarvoor ons reeds kwalifikasies het. Ons mynbou-ingenieurs byvoorbeeld is ongelooflik gekwalifiseerd, van die beste kwalifikasies in die wêreld onder mynbou en mynbou-ingenieurswese. So, hoekom op dese aarde sou ons ooit mense invoer om ander mense van ander lande kry om dit te kom doen? Ons mynbou-ingenieurs gaan fisies na myne toe tydens hulle graad. Hulle gaan kyk na hoe dit werk by grootskaalse myne, by uraanmyne, wat verskriklik moeilik is vir ander mense om die kloutjie by die oor te bring, want hulle lees dit in 'n handboek. Hoekom bring ons mense in daarvoor? Ek sal dit nooit verstaan nie. Ja, ek verstaan dit ook, en net om terug te kom by 'n vorige punt wat jy gemaak het, en dis 'n tendens wat ek ook sien, en ek voel amper daaroor soos wat jy voel oor mense invoer, is 'n tendens wat ek opgetel het, en hierdie is regtig net opgetel het van gesels met vriendinne en om die braaivleisvuur sit, is dat maatskappye stel nie meer aan om poste wat oop gaan toe te maak nie. Hulle besluit nou net, ons pak nou hierdie werk af op 'n persoon wat reeds 'n werk het, maar ons gaan nie iemand nie in hulle plek aanstel nie. En dit is ook iets waarvoor ek ongelooflik bang is. En dan, wat jy sê van die invoere is so waar, en ek dink daar is baie velde in ons land waar dit gebeur, as jy nou kyk buite mynbou-ingenieurswese, ons het van die beste TVET kwalifikasies, in my persoonlike opinie, en dit voel ook net vir my, mense word daar ook ingevoer, maar ons push hierdie narrative van, kom TVET, ons het dit nodig, en dan, when push comes to shove, stel ons nog steeds mense van oorsee aan, so ek verstaan 100% jou frustrasie, en ek dink dit alles kom net weer eens neer op, don't tell me, show me. Ja. Dit is so eenvoudig soos dit. Ja, ek dink dit is hoe ek voel oor Netumbo Nandi-Ndaitwah was 'n hele presidentsie in hierdie stadium is. Ek was baie optimisties oor 'n vrou wat 'n president is, oor jy weet daardie ander insig wat 'n man dalk nie sal hê nie. En jy weet sy het baie amper luidrigtig ingekom met, jy weet, baie ambisieuse besluite in haar kabinet. So dit was nog heel pad, dit kan of baie goed uitwerk of baie sleg uitdraai. So dit was nog heel pad my siening oor Netumbo Nandi-Ndaitwah se presidentsie. So ons sal nou maar oor 'n paar jaar dan nou maar 'n presidentsrede doen. Ja. en dan kan sien wat het daarvan gekom. Sy natuurlik probeer ook nog 'n tweede termyn, sal ek aanneem. 'n tweede termyn ook vir haarself loslaan. Maar nog interessante statistieke daar. Ons verwag ekonomiese groei. Ek vermoed hierdie vooruitspellings is gedoen voor die straat van Hormuz toegemaak is. Maar ons verwag ekonomiese groei volgens die staatsrede van 3,1%. Dit het gegroei van ek glo 1,2%, maar ek mag daar verkeerd wees. En dan wil ek ook vir jou vra. Wat dink jy is Namibië se grootste landbouproduk waarvan daar die meeste uitgevoer word? Ek het 2, maar ek is bang jy lag vir my as ek die tweede een sê. So die eerste plek waarna toe my kop gaan is natuurlik beeste, maar dis omdat ek van daar af Gebabes uitkom, daar Namibië in Texas uitkom, maar my tweede een, asseblief moenie vir my lag nie, maar dit voel vir my dit moet hoenders wees. Okay, ek praat nou nie van lewende vee nie, ek praat van my kop het gegaan na iets wat ek nie op TV mag sien. Dis tafeldrywe. Susan, die goed, okay. Ek ja, nooit sou ek dit verwag het nie. Dit is tafeldrywe, 62% van ons uitvoere. Nou waar sit al hierdie drywerboorde? Want ek dink nie ek het al ooit 'n drywerboord gesien. En dan 14% tamaties.
Okay, tematies kan ek verstaan. Ja, tematies kan ek Tematies insien. kan ek verstaan, Ja. maar ek wil regtig vir jou weet, Irene, waar is die druiweboorde? Ek dink nie, ek kyk nie, ek was nog nie in die noorde nie, Ja. maar ek dink dit is omtrent die enigste deel van Namibië waar ek nog nie was nie. I have not seen Waar a is die single boorde? grape. Waar Waar is die druiwe? Waar kom die druiwe vandaan? Ja, maar op daai noot het die president ook gesê sy wil 80% van Namibië se voedsel invoere teen 2030 stop. Of invoer dit met 80% verminder. Teen 2030. 2030. Dit is vir my baie 4 ambisieus. jaartjies. Dis 4 jaartjies. Dit is vir my bietjie ambisieus. En ek dink ook 'n groot probleem wat 'n mens ervaar as dit by so iets kom, veral in Namibië, is we don't have reliable resources when it comes to that. Want as 'n mens kyk na hoeveel, dan het ons 'n droogte en dan vries ons al ons goed dood in die winter en dan het ons vir 4 jaar nie reën nie. So dit voel nie vir my ek is 'n groot voorstander van lande het invoere en uitvoere natuurlik, maar invoere nodig om aan die gang te bly. Ek het sukkel nog altyd met die idee van 'n self-sustaining economy. Seker maar net omdat ek op besigheidstudies was my meneer nogal erg oor met dit mens met bietjie van albei, maar dit voel nie vir my dat as 'n mens kyk na die hoeveelheid variables wat ons het in ons landboubedryf, dat dit noodwendig prakties sal wees vir ons om dit so te doen nie. Onthou ook, as ons boere genoeg geld maak, kan hulle baie van hierdie probleme uitskakel. Jy weet, kan hulle dan byvoorbeeld nette en laagies en goedjies boor Jou spulpunte gooi om seker te maak die dinge vries nie in die winter nie en jare. Daar is oplossings daarvoor. Baie van ons boere het net nie die geld vir daardie oplossings nie. Daardie oplossings is bietjie duur vir ons boere. Ja. En ek moet vir jou sê, dit maak my optimisties om te sien, jy weet, Stampret maak het en daai tipe mense. Hulle het vrugte vir my as 'n gebruiker aansienlik goedkoper gemaak. Jy weet, dit is nou baie meer binne my bereik om elke dag sommer deur die loop van die dag vrugte te eet. Daai tipe dinge. So dit maak my optimisties. Baie van ons groente het ook goedkoper geraak. So ja, ek meen, ek sou sê as ons daai 80% kan bereik, kom ons doen dit. Maar dis vir my ook half meer luukse goedere waarmee ons sukkel in Namibië. Dit is ons chips byvoorbeeld. Dis alles is Simba en 'n lys en wat ook al wat ingevoer Ek hou word. tog van 'n lekker Simba chippie man. Nog altyd. 'n Lekker groen Simba chippie. Ja, ons chips, ons koffie, ons suiker, suiker moet ek ook sê, jy weet, is daar in Namibië se produkte beskikbaar. Maar ja, ons sukkel geweldig daarmee. En dan nog 'n storie, Nates op wiele. Dit is Windhoek Express se plattelandblad en dit maak my ook optimisties. Daar is 'n Nates sentrum in Wanaheda. Daar was 'n sweespit seremonie onlangs vir 'n Nates sentrum in Wanaheda hier in Windhoek. Wat dan nou Katutura en omliggende gebiede natuurlik Wanaheda ook sal bedien. Dit nadat die minister van vervoer Wyko Nekundi in April verlede jaar, so 'n jaar gelede, besoek afgelê het aan die Nates net hier om die draai van ons ateljee in die noordelike nywerheidsgebied en toe dit as betreurenswaardig beskryf het, die toestande daar. So, daar is onder meer Nates op wiele wat hulle wil inbring teen 4,2 miljoen Namibiese dollar per eenheid, wat dan gaan uitgaan. Nie net by die Wanaheda basis gaan wees nie, maar gaan uitgaan na onderbediende gemeenskappe, soos ek kan aanneem, byvoorbeeld as jy nou die prentjie moet sien, Mix, net hier buite Windhoek, wat dit dan makliker sal maak vir mense. Hulle sal onder meer byvoorbeeld leerlinglisensietoetse daar kan aflê, leerlinglisensie mense wat op 'n slag kan skryf. Ja, die grond is deur die ministerie van landbou, water en grondervorming verskaf, en dan is daar ook glo planne vir Walvis Bay, Oranjemund, Oshakati en Korenkoro en Mariental. Ja, dit maak my ook optimisties. Ja, Want ek weet hoe frustrerend dit vir my is om by noordelike nywerheidsgebied se Nates in 'n ry te moet gaan staan en te wag, en ek wil nie hoef Okahanya toe te ry nie, en dis net vir my, so ek kan nie eers dink aan die hoeveelheid mense wat in hierdie, ek wil amper sê outskirt gedeeltes van Windhoek sit, hoe dit vir hulle moet voel nie. So dit maak my ook optimisties. Ja, nog iets wat my optimisties maak is, daar is gesê dat hulle beplan aan e-besprekings, e-betalings, ek moet net hier, die rekenarisering van leerlingtoetse, wat dan nou natuurlik
nie net dit meer regverdig sal maak nie, maar ook sal beteken dat jy onmiddellik na jy toets geskryf het, gaan hy vir jou sê, hierdie is jou persentasie, jy het gedop of jy is deur, doen asseblief 1, 2, 3. En dan ook intelligente toetsstelsels. Okay. Wat ek dink, ek weet nie heeltemal wat hulle bedoel by die intelligente toestelsels nie, maar dalk bedoel hulle tydens jou uitpasseertoets. Wat ek dink daardie, jy weet die omkoop van die beampte en die beampte het nie van my gehou nie, dalk sal uitskakel. Ja. En hulle doen al vir jare, ek meen in Suid-Afrika weet ek, want ek het my eerste leerling lisensietoets daar geskryf, die elektroniese toetse. En dit voel vir my die proses is ook net soveel meer efficient as ek dit amper so kan sê. Want jy wag nie vir jou SMS 2 ure later nie, jy weet dadelik jy gaan sit, jy gaan kry jou sertifikaat en jy loop. So eenvoudig soos dit. Maar nou wag jy en almal moet teruggaan NATO's toe en dit vat 'n paar ure want 'n persoon merk dit en ek is glad nie iemand wat sê rekenaars moet ons werke oorneem nie, maar dit voel vir my hierdie is ene wat ons maar vir regverdigheidsonthalwe in 'n rekenaar se hande kan oorlaat. En terselfdertyd ook daardie beampte kan dan iets anders en meer produktief gaan doen. Ja, as om te sit en kyk hoe 20 kinders toets skryf. Ja, so ek sal jou dan loslaat om iets anders en meer produktief te gaan doen. Ook gaan skryf ek my leerling lisensietoets. Dankie dat jy vir ons was, Anne-Marie. Ons is nou weer terug met ons atlete wat Namibië by die Two Oceans Marathon gaan verteenwoordig. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for. It is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises, from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us. Something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience. Creative Sport Tourism. Life is unpredictable and one needs to be protected against any eventuality. Get Santam legal access from as little as 50 Namibian dollars a month for when you find yourself in need of legal representation due to civil cases, criminal prosecution, and family matters such as divorce, child maintenance, and custody. It also covers labor disputes, disciplinary hearings, and unfair dismissal or retrenchment. With Santam Legal Access, you'll receive free legal advice on almost every legal aspect, whether the specific matter is covered by your policy or not. For true peace of mind and legal protection when you need it most, call us on 061 292 8000. Santam. This is freedom. You guys are the Fantastic Five. Yes. Go running at the Two Oceans. Yes. And apparently what I understand is none of you have ever been at the Two Oceans. Never. Yes, correct. Okay, so just if you can just identify yourselves, please. First of all, my name is David Iyambo. David Iyambo. Yeah, it's the second time. Yeah. Just the first time to 2009. Yeah.
Yeah, this is the second time. Yeah. Yeah. Me just I'm really to training it. No problem. I don't have the injury. Yeah, just every time I just make exercise every time 3 times or 4 times. Just early morning, afternoon. We are just I really just I'm training. I'm fit. Yeah. How far is the Two Oceans run? How long is it? 56 56. kilometers. Yeah. So that's more than a marathon. That's longer than a marathon. That's why Yeah, they call it Ultra ultra. marathon. Yeah. Okay. Marathon. All right. What's your name? Ananias Ambuda. Ananias Ambuda. Ananias Ambuta. Yeah. Okay, Ananias. So have you been to the Two Oceans before? It is my first time. Yeah. Yeah. And what does it mean to you? It's good Yeah. to me to go to South Africa. Have you ever been out of Namibia? No, it's my first time to go out of Aren't you Nigeria. scared? I'm not scared. Yeah. Yeah. Are you fit enough? Are you ready to do 56 kilometers? I am already. How do you know you're ready? I know. Every time I get a training. Yeah. Yeah. So when you train, where do you train usually? I'm training from here to Walvisby, from Sokop to Walvisby. What you run from Soccer to Wolf Yeah. and back? I know. Like I come with a Ah, I see. give us. Okay. Gebhard, tell us what does this mean to you that you guys are getting sponsorship so that you can go to South Africa and participate? Yeah, to me this is a great to get that sponsors to go to run the Two Ocean Marathon. Yeah. So it has been in my dream for a long time, but there's no way to get a sponsor, or there's no any other idea how can I get it. But so anyway, God's answered to go to Ingrid that can get for us a sponsor to take us for the to Ocean for the first time. Yeah. So Are you ready for it? I'm really ready for it. Yeah. That's why we are training hard, and I believe that hard work never kills. Hard But work. hard work always helps to receive a great rewards. Yeah. So like other runners that they are saying, it's about discipline, it's about proof. Yeah. It's through hard work and the self-confidence. We also, as a team, we have the confidence, and we are training as a team, and we are also proving teamwork, so we can get that confidence. Yeah. So you guys run together. Yeah, we are training together. We are Training together. You dream together. Yes, sir. Okay. What? Nesta Haitembu. Nestor Atembu. Yes, sir. Okay. So Nestor, the Two Oceans. Did you ever think you will go there? I never Yeah. Why planned. not? Because it's so difficult for me to. Honestly, I don't have money. Yeah. I don't have funds to go there, so I never even think about it until Miss Ingrid come up with the idea, and Yeah. so that comes for us as a surprise. Yeah. Because we honestly never think about it. So we are so grateful for this opportunity. Why is it important for you guys to go to such an event? First of all, it's as far as I understand, it's the biggest event in Africa. That's for the first, and for us, it will give us it will motivate us and give us a great experience, because as four of us, we have never run when they are abroad, so it will be a great experience, and then I think we will come back with more courage and experience. Yeah. Yeah. Okay. Mm. And what do you do for work? You're I'm a gardener. Okay. So, yeah. So, I mean, that will never be able to afford. I think what I understand, we're looking $10,000, $11,000, $12,000 per person. It's a lot of money. It's a lot of money. So money actually restricts a lot of good athletes That's the thing. Yeah. from achieving. Huh? That's the thing. Yes. Wow. So Okay. because we are struggling also with running shoes and stuff, and it's so difficult, but we are trying, Yeah. because this sport, we love it and we believe in it. Yeah. Yeah. My name is Thomas Andreas. Thomas Andreas. Yeah. How old are you, Thomas? 34 years old. Okay. Well, you look younger than that. I thought you were 19 or 20. Yeah. Oh, Look like my son. I've done that. All right. So, tell us a bit about how important this is for you, and what does the sponsorship mean to you? Actually,
the event, it's very important to all of us here. Because first of all, this event, it's a first event to move us from this place we call Namibia to South Africa. And because of that event, we also try to train more harder. And the more we train more harder, the more better we can. So for us to take this opportunity to go to South Africa, I think it's a big movement, and it's also going to be a better for those who coming, for the young one who saw us going and coming back. Once we go there, we are no longer come the same we go. We came with experience, and at least we have something to tell them. For them, they also continue training hard. On their dream, they dream also to do the same. And the more they do more training, they become better people, and they're gonna run better, and they also going to, maybe they're gonna bring another more and very great experience and more result. Yeah. So you hope that this continues and Yeah. for the next generations. And Yeah. everything. So tell me, guys, are you going there to win, or you're just going to participate? The aim is to Actually, win, yeah. Actually, The when aim you- is to win, Yeah. but so far it's we have this courage that to do our best. Yeah. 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 Thank you so much for speaking to me. Daarmee die einde van vandag se episode van Klets Kompas. As hierdie atlete jou geïnspireer of geprikkel het, hou 'n oogie uit vir Netwerk Media Hub se Creative Sport Tourism Expo wat eersdaags sal plaasvind later hierdie jaar natuurlik. So dit bring ons aan die einde van vandag se episode van Klets Kompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Onthou, ons is vir nou eers klaar vir hierdie week, maar ons is maandag weer op die kassie om 8:00 die aand op Netwerk Televisie DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25 as ook oneup2.com. Maar tot volgende week, is dit mooi bly.